Maar dit is die Springbokke teen Wallis, en dit was 'n besige lang toer gewees, dis nou die 5de wedstryd. As ek dit so van 'n afstand af kyk, is Wallis minder lus om te speel as die Springbokke. Die Springbokke verloor baie spelers, maar ek dink Wallis, klink vir my hulle speler toeganklikheid tot spelers is nog moeiliker as die Springbokke op hierdie stadium. Ja, en dit was nogal vir my baie interessant geweest om te sien hoe die Walliese media en sportkletsprogramme en podcasts en sovoorts, almal was dit eens is dit nodig dat hierdie wedstryd gespeel kan word? 1, dit val buite die internasionale seisoen. 2, Wallis het 'n beperkte aantal spelers en nou word daai spelers ook nou gevat vir die Verenigde Rugby Kampioenskap wat ook weer hierdie naweek vir 1 naweek dan weer begin. So dit maak Wallis se situasie geweldig moeilik. Ja, hulle het 'n bietjie momentum opgetel en Wallis lyk asof hulle weer begin hulle voete begin vind in wie hulle is en wat hulle eintlik wil doen en vermag. Maar die internasionale rugbyraad het vir hulle gesê, as julle net begin dink aan hierdie wedstryd kanselleer, stel dat julle kwalifikasie vir die 2027 wêreldbeker in gedrang, en dan word ook gepraat van finansiële boetes. So hierdie wedstryd gaan definitief plaasvind, maar ek dink dit is, soos jy sê, Wallis is die een wat dalk nie wil speel nie. Ja, en vir die Springbokke is dit ook 'n effek eintlik op 'n Suid-Afrikaanse rugby, want die Verenigde Rugby Kampioenskap gaan voort. Valley Stormers speel 'n baie belangrike wedstryd teen Munster, maar hulle word ontneem van 3 sleutelspelers, byvoorbeeld in Reinach, Sasha en Damien Willemse, wat op die ou nie verskil kan maak tussen 'n wen en verloor. So dis eintlik hartseer. Ja, dis 3 spelers wat deur die hele toer nou regtig gewys het dat hulle staatmakers, sleutelspelers is in die groter prentjie van dit wat die Springbokke se wedstrydplan ook is. Ek dink iemand soos John Dobson by die Stormers gaan 'n sig van verligting sig, want hy het 'n tyd gehad om voor te berei vir hierdie wedstryd teen Munster, en dan ook dat daai spelers begin terug kan kom. Ek wonder net of dit dalk nie te vinnig is nie, en of iemand soos die Springbokke gaan sê, hoorie, kom ons implementeer 'n rustydperk vir iemand soos die Springbokke, veral as jy kyk dat die kalender is. Ja, vir die Springbokke is dit 'n baie suksesvolle toer alreeds gewees. Wallis wil ek amper in aanhalingstekens met baie versigtigheid sê, en dis blote formaliteit vir die Springbokke, as jy gaan kyk in die diepte wat Rassie hulle alreeds bewerkstellig het. So groot name soos die waaroor ons nou gepraat het, word vervang met baie ervare spelers, jong opkomende spelers, wat alreeds 'n paar toetswedstryde onder die belt het. Dit maak my opgewonde vir dit wat die Springbokke doen. Ja. En wat die Springbokke nou tans het, is hulle het variasie wat hulle kan speel. Een ding wat verseker Saterdag teen Wallis gaan gebeur, is daar gaan druk op die Wallis skram wees, want as daar druk op Ierland se skram was die afgelope naweek, dan gaan daar verseker druk op Wallis se skram wees. Nou as jy alreeds daai komponent inwerk en daar's aanvallende agterspelers, dan gaan dit 'n moeilike dag vir Wallis wees. En eerstens, ek hoor op wat jy sê, mens moet hulle eintlik nie onderskat nie. Dis bly toetswedstryd, maar gemeet aan wat die afgelope jaar gebeur het. Is Wallis op 'n baie moeilike plek, en is die Springbokke waarskynlik oorweldigende gunstelinge, maar jy moet nog steeds dit maak gebeur nie. Jy gaan nie net opdra van die punte is op die tafel. 100%. En kyk, ons praat baie keer van die tuisveld voordeel, as daai Walliese skare die geleentheid het om die Springbokke te kom kyk, wat ek dink, dis amper op die stadium waar die Walliese ondersteuners is. Ons het die geleentheid om die Springbokke te sien teen ons span speel. Ja. Ons gaan nie noodwendig vir Wallis nie, ons gaan want die Springbokke is hier. Ek dink as jy daai skare gaan begin byvoeg by 'n baie begeesterde, jong, onervare Walliese span, wat ek vermoed baie uitgemaak gaan word deur onder 20 spelers, wat hulle besig is om in die rankings besig om in te bring, en ook bietjie toetservaring te kan gee, en wat 'n betere geleentheid is dit om teen die Springbokke, wat reeds kom met jong spelers, wat opwindend is, teen ander jong spelers, dink ek nie daar is 'n kans. En jy kan hoor die versigtigheid in my stem, want dit is, soos jy sê, internasionale toetsrugby, maar ek dink daar gaan te veel diepte wees by die Springbok groep vir hierdie wedstryd.